Musiek as vak is 'n baie gespesialiseerde akademiese vak. Dit bestaan uit twee komponente, teorie en prakties. Indien jy in graad 10 musiek as vak wil neem, moet jy ten minste op 'n graad 2 standaard in 'n erkende liggaam wees, soos UNISA, Royal Schools, Trinity of Rock and Pop. Om op daardie standaard te wees, sal jy dalk reeds deel gewees het van die graad 8 en 9 groep wat musiek as vak geneem het in plaas van skepende kuns. Wat kan musiek vir jou beteken? Navorsing het bewys dat dit jou help met tydsbestuur, met wiskunde, tale en algemene kennis. Dit is ook 'n positiewe in toelating tot universiteit, omdat die vak jou help met verdere fyn motoriese ontwikkeling. Kom wees deel van hierdie klein uitgeleese groepie leerders en leef jou kreatiewe ideale hieruit.